Goeiedag lieve gemeente van Bellville-Oos. Baie dankie dat jy vandag inskakel ook op hierdie uitsending. Dit is 'n wonderlike manier hoe ons elkeen by sy eie huis die evangelie van die Here kan hoor. Daar waar jy is. En ek dink soos wat hierdie lockdown en hierdie inperkingstyd al hoe langer raak, het mens nodig om vir mekaar hoop te gee en mekaar te ondersteun. So mag vandag se erediens, se saamwees ook vir jou dit beteken. Ons het 'n paar dinge wat ons net met mekaar wil deel voordat ons wegval met die woord van die Here vandag. En dit is, ons het 'n bietjie meelewing, iets wat ons nie in die betyds in die boodskapper kon kry nie, was dat Piet van Viljoen gaan Woensdag vir 'n rugoperasie. Piet, vir jou vir my liedjie sterkte ook vir hierdie tyd. Dit is nou bo op alles wat op die oomblik aan die gang is, het mens nou hierdie uitdaging ook. So baie sterkte vir jou vir Woensdag. Mag die Here se hand by jou wees, maar ons weet dit is want jy glo ook in hom. So baie sterkte daarvoor. Ons het as ouderlinge so 2 weke terug vergadering gehad en volgende Sondag gaan ons die voorreg hê om nagmaal te kan gebruik. En ek wil jou uitnooi om in hierdie week wat kom bietjie na te dink daaroor, oor waaroor nagmaal gaan. Vir almal in ons gemeente, is dit bedoel as jy 'n belydende lidmaat is, kry slang vir jou brood en reg as jy nog wyn oor het, hou so 'n bietjie uit daarvoor, andersins kan jy sap gebruik. Maar volgende week, 31ste Mei, gaan ons as gemeente saam online nagmaal vier tydens die oggend erediens. Dit gaan uitgesaai word vanaf 9:00 die oggend. En sou eintlik wonderlik wees as ons almal om 9:00 dit kan doen. Ek weet party mense kyk dit bietjie later, maar as dit kan, dan sal dit wonderlik wees as ons om 9:00 mekaar kan kry volgende Sondag dan vir nagmaal. Ons spens is natuurlik 'n ding wat brood nodig is en daar kom so baie fondse in veral in hierdie tyd. Hulle wil baie graag net vir julle as gemeente dankie sê. So Letitia het 'n videoetjie gemaak en hier is hy. Hallo aan al die oulike en liewe mense van Bellville-Oos gemeente. Ek gaan eers begin deur groete en liefde te stuur van die Van Dalen gesin. Dit gaan goed met ons en ons is aan die gang. Ek staan hier in 'n stoorkamertjie in ons huis. Dit is nou die tydelike tuiste van die Spens en die Kleremank vir hierdie tyd. Soos jy sal sien, het ons heelwat kosvoorraad wat nou hier staan. Dit is ons vir die kospakkies wat waarvoor regmaak wat hierdie week gaan uitgaan. En ek het ook die winter klere en winterbeddegoed van die klerebank af saamgebring huis toe. Ek het ook nog 'n tas wat hier staan om die hoek waar daar nog klere is. En as soos daar versoeke en behoeftes opkom met winterklere, dan kan ons ook nog klere uitgee. Vir ons om die kos aankope te kan doen, gebruik ons die fondse wat deur die gemeente geskenk word. En daarvoor wil ek vandag vir julle baie dankie sê. Ons het vir April maand 'n bedrag van R50.000 ingesamel. Namens die Spens gesinne, die Spens span en ook al die ander gevalle wat die Here op die Spens se pad stuur, wil ek vir julle baie dankie sê. Ek dank die Here vir julle oop harte en julle bereidwilligheid om te help. Ons loof en prys ons almagtige Vader se naam. So hou moed almal in hierdie moeilike en uitdagende tye. 'n Geseënde en 'n lekker week verder. Baie dankie vir almal wat in hierdie laaste 2 weke ook iets van hulle lewe gedeel het in die oordeenkings. Dit was wonderlik dat ons die oordeenkings ook so op so 'n manier kon hê en aanbied en dat mense se huise kom en ook hoor hoe die evangelie op hulle harte druk en dat hulle dit met ons kon deel. Van maandag af gaan ek en Reinder met jou deur die woestyn toe saam met die volk. Vanaf Exodus waar hulle in uit Egipte weg is deur die hele woestynreis tot by die Jordaan. Want dit is 'n woestynreis wat hulle gehad het en die Here het vir hulle gesorg binne in daai woestyn. So ons gaan met dit saamtrek. Ons noem dit die ons wegtrek oordenkings. Dit kom van 'n reeks wat ons gedoen het in 2013 dink ek, waar ons ook so getoer het, maar ons gaan dit nou in die vorm van oordenkings doen. So toer gerus saam met ons in hierdie volgende paar weke as ons saam met die volk hierdie woestyn toer en die Here se magtige hand sien hoe hy ook vir hulle gesorg het daarin. Vanaand om 6:30 het ons weer 'n aandediens. Ons doen dit op Zoom. Jy's baie welkom om in te skakel. Kyk gerus die skakel as in die boodskapper. En vanaand het ons die voorreg om vir 3 van ons matriek wat graag hulle belydenis wil aflê. So vanaand gaan ons vir hulle geleentheid gee om in die openbaar ook hulle belydenis af te lê. Dit is om 6:30. En dan ons kollekte vandag gaan vir die diakonale kas, jy sal sien dit is in die boodskapper ook en ons gaan ook dit die ander gedeelte van die kollekte gaan natuurlik vir kan jy nou waar vergaan dit nie
In elk geval, dit is in die boodskapper. Ek het dit nou heelmal vergeet. Maar kyk bietjie gerus uit daarvoor. Dit is in die boodskapper. Kom ons begin vandag en ons kyk en sien hoe die Here ons sien. Ons is toch sy liggaam, ons is lief vir mekaar en ons gaan altyd saam met die Here se seën. Daarom kan ons vandag, as ons so by mekaar is, kan ek en jy verklaar dat ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Liewe gemeente, kom ons gaan in 'n oomblik van aanbidding aan. En daar is 'n psalm wat my bygebly het in hierdie week, en dit is Psalm 130 vers 1 en vers 4, wat begin met uit dieptes gans verlore. Dit is die tweesjesbruiming. Kom, daar waar jy is, in jou hart, maak jy saak, of hartop, ek wou van om hartop saam te sing, kom ons sing hierdie psalm, tot eer van die Here sal. Dankie Toby, ook dat jy vir ons hierdie liedere elke keer reg kry. Voor ons begin met die woord van die Here, kom ons bid saam. Hemelse Vader, aan hierdie eer, die lof en die aanbidding, as ons vandag op ons verskeie plekke een is, ons is altyd een Here, want ons elke keer het daai belydenis dat Jesus die Here is. En vandag kom ons weer met daai belydenis en ons kom voor U en ons sê, Here, ons is die kinders, U het ons aangeneem, ons is so dankbaar dat ons die kinders kan wees, die kerk kan wees, die gemeente kan wees. En vandag, Vader, wil ons kom vra dat U vir ons in hierdie tyd sal leer wat U van ons verwag, hoe U wil hê ons hierdie tyd moet sien en hoe U wil hê ons in hierdie tyd moet leef. Daarom bid ek dat U vandag ook hier waar ons is, ons gemoed sal kalm hou. Dalk is baie van ons onrustig, ons gaan deur moeilike situasies op die oomblik, Vader, maar ons het nodig om die woord klinkklaar en helder te hoor. Mag die Gees ons lei in dit wat ons vandag met mekaar deel. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Liewe gemeente, ek wil vir die kinders, ek gaan vir die oomblik vasvang hierso, en ek wil vir jy sê, moet nie weggaan nie, want kinders, vir jou wat in laerskool, hoërskool en selfs voorskool is, oor precies omtrent ongeveer 894 woorde, gaan ek met julle kinders praat. So, as jy vir 894 woorde kan net bietjie wag, dan wil ek vir jou graag verduidelik wat daar gaan gebeur. En jy weet, dit gaan vinnig, want ek het stoute gewoonte om vinnig te praat, maar vandag gaan ek probeer om helder en duidelik te praat, maar met 894 woorde wil ek graag ook met julle as kinders praat. So, luister, dan gaan julle sommer die draad vang van dit wat ons vir mekaar
oor gaan deel. En lieve gemeente, my en jou lewe kan ons voorstel volgens hierdie grafiek. En jy sal hierdie grafiek in jou eie lewe baie baie goed herken, want hier is 'n grafiek van ons, kan ons sê, die ups and downs van my en jou lewe. Nee, jy het al gesien, baie keer in jou lewe, dan is jy op 'n laagtepunt, nee. Ons kry moeilike omstandighede, nee. Dit is beproewings wat oor ons lewe kom, spanningsvolle tye, dinge wat van buite af op ons neergelê word, en dit maak die lewe vir ons swaar, dit maak die lewe vir ons baie moeilik. Ander kere is ons weer bo, en dan geniet ons weer die lewe. Dit is die pieke van die lewe, nee. En dit is toch waar dinge bietjie minder meer gemaklik is vir my en vir jou. Weet jy, my liewe gelowige, ek dink as ons vir mekaar moet sê dat hierdie situasies van ons mense of hoe hierdie grafiek loop, verskil van mens tot mens. Ja, partykeer voel ons maar of daar mense is wat regtig net afdraande pad gaan en dit is een beproewing op die volgende beproewing, moeilike omstandighede. Ander mense voel dit vir ons of net het hulle is net deeltyd bo, dit gaan net goed met hulle. So ons situasies van mens tot mens verskil baie. En baie keer kom hierdie moeilike omstandighede kom van buite af. Jy het nie eens gesê daaroor nie. Dink byvoorbeeld aan natuurrampe, nie, of die dood van iemand anders, of is 'n werkverlies wat jy nie self kon keer nie. Klop sulke dinge wat ons van buite af voel, beproewings wat van buite af kom wat my en jou in moeilike situasies sit. Ander keer veroorsaak ander mense moeilike situasies in ons lewe as gevolg van hulle swak besluite of sonde. En al een keer, kom ons wees nou maar eerlik, gebeur het so dat ons ook die gevolge dra van ons eie swak keuses partykeer of sommer net sondige begeertes wat ons het. En dit maak dat ons dan in situasies kom waar daar moeilike situasies is. Maar die Bybel vertel vir ons ook nogal dat die lewe so gaan wees. En ek dink die rede bloot wat die Bybel vir ons sê, 2 Korintiërs 4 en 5 byvoorbeeld, en Johannes 16 wat ons nou gaan lees, sê dit eenvoudig net van hierdie lewe is nie die lewe nie. Hierdie lewe is iets wat met moeilike situasies gepaard gaan. Want die lewe wat kom, is die lewe wat gevrywaar word, waar ons nie sulke situasies sal hê nie. En in hierdie gedeelte wat ons vandag gaan lees, Johannes 16, sê Jesus baie dieselfde. Jy sal sien nou iets, hy sê, julle hierdie lewe, gaan julle dit moeilik hê. Julle gaan dit moeilik hê. So kom ons kyk wat sê Jesus vir ons in Johannes 16, vers 25 tot 33, en wat ons moet doen in moeilike omstandighede. En dit is 'n bietjie agtergrond, hier Johannes het vanaf hoofstuk 13 het Jesus ingekom, hy het sy disipels se voete gewas, sy verraaier aangewys, het hy die nagmaal ingestel, en dan het hy 'n lang gesprek met sy disipels oor wat met hom gaan gebeur, wat met hulle gaan gebeur, en nog so 'n klomp dinge wat hulle moet leer. So van hoofstuk 13 tot hoofstuk 17, hoofstuk 17 is die gebed wat Jesus bid vir sy disipels. Ons gaan kyk na die laaste gesprek, voordat hy gebid het, die laaste paar verse, Johannes 16, vanaf vers 25 tot 33. Dit het ek deur beeldspraak vir julle gesê. Daar kom 'n tyd wanneer ek nie meer deur beeldspraak met julle sal praat nie, maar julle regtig van die Vader sal vertel. Van daardie dag af sal julle in my naam bid en hoef ek nie julle voorspraak by die Vader te wees nie. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief het, en glo dat ek van God gekom het. Ek het van die Vader gekom, en ek is hier in die wêreld. Nou verlaat ek weer die wêreld, en gaan ek na die Vader toe. Sy disipels sê toe, kyk, nou praat u reguit met ons, en nie in beeldspraak nie. Nou weet ons dat u alles weet, en niemand hoef u verder uit te vra nie. Ons glo nou, dat u van God gekom het. Daarop sê Jesus vir hulle, glo julle dit nou? Kyk, daar kom 'n tyd, en dit is nou al hier, dat julle uit mekaar gejaag sal word, elkeen sy eie koers in, en dat julle my alleen sal laat. En toch is ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Weet, Jesus het sopas in hierdie gedeelte wat ons gelees het, en ook vroeër vir die disipels gesê dat hulle gaan uit mekaar gejaag word, en hulle gaan nou deur vervolging gaan, en van hier af gaan die lewe nie meer so maklik wees vir hulle nie. En dan sê die Here vir hulle, en ek sê vir julle dit, nee, hy gee vir hulle soos 'n tipe heads up,
Hy sê, ek sê dit vir julle, sodat julle vrede in my kan vind. Sodat julle vrede in my kan vind. Julle gaan dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. Dit is ons fokusgedeelte vir vandag. Dit is hierdie vers 33, waar Jesus sê, moeilike omstandighede is daar, vervolging lê vir julle voor, maar ek sê dit vir julle, sodat julle vrede in my kan hê, hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. Nou my vraag waarmee ek vanoggend wil wegspring hiersom. Is 'n vraag wat ek dink jy seker ook al gevra het en dit is 'n baie belangrike vraag. En die vraag is hoekom is ek en jy so verras altyd as ons sulke oomblikke in ons lewe slaan? Dis asof ons vir onsself redeneer maar, "Ag, weet jy wat? Ek is mos 'n Christen." So moet ek nie gevrywaar wees van hierdie dinge nie. Of wanneer dit gebeur, is ons so teleeggesteld in die lewe dat ons amper half besmoedig raak en moed verloor. En net in daai oomblik nie die vrede van die Here kan of wil ervaar nie, want ons is kwaad vir iets. Ons wil iets blameer vir dit wat op hierdie oomblik aan die gang is. Maar Jesus sê hierso vir my en vir jou. Soos wat hy vir hierdie disippels gesê het, hy sê, "Weet jy wat, hierdie wêreld waarin ek en jy leef, dit gaan moeilik wees." Hierdie disippels het dit ervaar met die tyd wat daarna gevolg het. Is hulle mekaar het gejaag, het hom verraai, het hom verloon, vervolging het op hulle gekom. Maar Jesus gee vir my en vir jou ook hierso 'n heads up. In hierdie lewe, sy van die hemel, gaan ons dit moeilik hê. Dit gaan nie altyd so maklik wees. Dit gaan nie maan skyn en rose en altyd rose wees nie. En oor moeilike omstandighede, sê Jesus, moet ons dan nou twee dinge doen. En dit is wat ons vandag bietjie op wil uitbrei. Hy sê nommer 1, ek sê dit vir julle sodat julle vrede in my kan vind. Ons gaan 'n bietjie kyk wat is daai vrede en wat beteken dit om moed te hou. Hy sê hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. Nou gemeente, as ons by die eerste een stil staan wat hy sê sodat julle vrede in my kan vind. Die oomblik wat ons baie keer aan vrede dink, dan dink ons aan miscongeniality of ons dink aan 'n mevrou wêreld wat altyd as hulle gevra word, jy weet, wat is jou wens vir die wêreld? Dan is almal so nee, wêreldvrede. En maar dit is nie waarvan hier gepraat word nie. Wat hiervan gepraat word is dat ons vrede, hoor mooi, is en moenie reaktief wees tot ons omstandighede nie. En wat bedoel ek daarmee? Ek gaan weer 'n bietjie my pen gebruik hiervoor. Dit beteken dat jou omstandighede mag nie of moenie jou vrede bepaal nie. Want as ons weer na hierdie basiese grafiek kyk, wat gebeur? As ons sê maar my omstandighede of dit goed of sleg is bepaal of ek vrede gaan hê of nie vrede gaan hê nie. Kyk wat gebeur. Dit beteken dat as jy op 'n onderpunt in jou lewe is, gaan jy nie vrede hê nie. En as jy lewe weer lekker gaan, dan gaan jy weer vrede hê. En dan as dit weer sleg gaan, gaan jy weer nie vrede hê nie. So kan ons aangaan, gaan ons deur die lewe. Dit is as ons sê maar ons vrede is gelykloopend met ons omstandighede. Want dit is wat Jesus hierso sê. Hy sê nie moenie vrede vind in hierdie wêreld en in die wêreldse dinge en al hierdie goeders nie, want al hierdie goeders kan weggaan, nê. Nee, hy sê eintlik hierso, ek is die enigste konstante. As jy jou vrede in my vind, dan beteken dit om 'n stabiele, as ons dit met 'n hartklop kan vergelyk, 'n stabiele hartklop te hê, maak nie saak wat die omstandighede is nie. As ons nou kan sê hierso is vrede, maar dit moet eintlik bo wees, nê. Nee. Maar as die Here sê ek gee vir julle 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, dan beteken dit om vrede te hê, is in my beste reg en tyd. Om vrede te hê, deurlopend, maak nie saak wat die lewe met jou maak nie. George Moody sê so maar, hy sê, "There is no Christian life or Christian ministry without trouble, but there is equally no true Christian life without peace in that trouble." Nee, so dit beteken, die Here sê, in ons omstandighede, die ups en downs van die lewe, as jy vrede in my vind, dan sal ons daai vrede hê. En die Bybel praat baie hiervan. Ek het nou net dit gesê. Dit is 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dit is 'n vrede wat ons het in die persoon en in die werk van Jesus Christus. Nou volg mooi. Want in vers 28, dit is 'n kosbare vers in die Bybel. Vir my, want in Johannes 16 vers 28 sê die Here eintlik som hy sy persoon, wie hy is en wat hy kom doen het. Som hy op in een enkele versie. Kyk wat sê hy. Hy sê ek het van die Vader gekom en ek is hier in die wêreld. Nou verlaat ek die wêreld en ek gaan na die Vader toe. Vier oomblikke, vier hoofmomente van wie Jesus is en wat hy kom doen het, word vir ons hier uitgestel.
En hoekom ek dit vir jou wil sê is, want Jesus sê, vind jy vrede in my. So wie is hy en wat het hy kom doen? Want as ons dit begryp, dan daal daar en sak daar 'n vrede oor ons wat, soos die Bybel sê, alle verstand te boven gaan. So kom ons kyk bietjie, wat sê hy hierso? Hy sê vier dinge. Nommer 1 is, hy sê, ek het van die Vader gekom. Okay? So dit beteken, hy is God. Nommer 1, dit is een diep theologische waarheid. Hy is God. Hy bestaan van nog altyd af. Hy is een met die Vader, een met die Gees. Hy het toch in altyd in volle heerlijkheid in sy hemelse paleis gebly. Maar dan sê hy, en ek is hier in die wereld. Weet jy, dit is my so mooi om te denk dat Jesus is die enigste een wat gekies het om gebore te word. En dan nie, weet, as jy nou kies wanneer jy gebore word en waar jy gebore word, het Jesus toch al gekies om in hierdie wereld van ons in te kom, wat stikkend is en vol sonde is en waarvan ek en jy baie keer moeilike omstandighede beleef. Hy het gekies om gebore te word, om sy hemelse paleis te verlaat en in hierdie sondige wereld in te kom. En dit is wat hy kom doen. Maar dan sê hy ook, en nou verlaat ek weer die wereld. Ok, so hy het gekom, wat het hy kom doen voordat hy die aarde verlaat het en teruggegaan het na sy Vader toe waar by ons gaan stilstaan? Wel, julle weet wat hy gedoen het. Hierdie gaan oor sy kruisiging en opstanding. Nee, hy is die enigste een ook wat gebore is om te sterwe. Het ons allemaal is gebore om ons wil lewe, maar hy is die enigste wat gebore is om te sterf. En hoe werk hierdie story? Weet, deur my en jou toe doen, is dit een stik in die plek, ons het nou gesê, is hierdie wereld baie keer nogal een gemors, en is ons verhouding met mekaar stikkend, is my verhouding met die Here stikkend, en voel ek soms ongemakkelijk baie keer in myself. En nou wil ek die kinders moet nader trek, want my 894 woorde is nou op, en nou is dit julle beurt. Want in hierdie derde ding wat Jesus gedoen het, nee, ons het nou gesê, hy het van die hemel gekom, en hy gaan die aarde, of uit die hemelse paleis verlaat, en nou soos hierso, hy gaan nou weer uit die wereld uit, maar tussen hierso het daar belangrike ding gebeur, en dit is dat hy gekruis en opstanding beleef het. Maar wat beteken dit vir my en vir jou? En kinders, nou wil ek met julle praat. Want, en ek hoop julle sit nou, jy kinders by mekaar getrek, want ek wil 'n beeld gebruik om hierdie evangelie vandag neer te sit in ons kinderse lewe, en hoopelik dat hulle dit kan onthou. Nou kinders, en ek praat nou hier met voorskool, laerskool en hoërskool, as gevolg van die sonde, kan ons nie by God kom nie. Dit is hoekom Jesus aarde toe gekom het, om daai verhouding te herstel. Nee, dink aan, God is goed, en ek en jy is as gevolg van sonde nie goed nie. En goed en nie goed nie, kan nie by mekaar wees nie. So, ons kan nie by die Here wees, sommer net so by hom opdaag, in hoe ons lewe, en ons is met baie keer stout, en ons is vol sonde. So, ons kan nie dit doen nie. Maar wat God nou gedoen het, is dat God het dinge in plek gestel, wat maak dat ons by die Here kan kom, en heilige doen in Jesus Christus, deur hom aarde toe te stuur. En nou wil ek vir julle vertel, in 'n beeld, hoe dit werk. Dink bietjie aan 'n hof. En in 'n hof, is daar 'n regter. En dan is daar ook iemand wat ons aankla, en dan is daar die persoon wat stout was, of wat skuldig is, of wat 'n slegte ding gedoen het, en die polisie het hom gevang, en hy sit nou in die beskuldigde bank, hy is skuldig. Nou, dink vir 'n oomblik dat daar 'n regter is, en hy sit daar, en sy eie seun, is gevang, vir 'n baie stoute ding wat hy gedoen het, en hierdie seun is nou in die beskuldigde bank, en omdat hierdie regter 'n regverdige regter is, het hy die story uitgeluister van wat gebeur het, en hy het agtergekom, maar sy seun is skuldig. Hy moet gestraf word hiervoor, want dit is mos hoe ons regstelsel werk. Hy moet gestraf word. En hy lê toe vir hom, vir hierdie seun van hom, die hoogste boete wat hy kan oplê vir daai straf, lê hy toe vir hom op. Hy sê, jy moet 1 miljoen rand betaal, as gevolg van dit wat jy gedoen het. Dit is jou straf. En dan vat hy sy hamertjie, klok, en hy verdaag die hof. En dit is wat God vir ons gedoen het. Dink gegaan nie, daai regter klim dan van daai regbank af. En hy stap na sy seun toe en na die persoon by wie hy daai geld moet betaal. En uit sy eie sak uit, uit die regter sy eie sak uit, haal hy al sy geld wat hy by hom het, haal hy uit. Hy het alles getrek, hy het al sy spaargeld gevat en hy het met 1 miljoen rand voor in dag gekom. En hy betaal dit vir sy seun. Nee. En in hierdie story, en in hierdie beeld, is God die regter. En Jesus
is die een wat van die Vader gestuur is om vir ons straf, nee, ons is eindelijk in die rechtbank, eindelijk moet ons gestraft word, maar dan kom God en sê, weet jy wat, ek gaan betaal, so dat jy kan vrykom, ek gaan betaal, en ek gaan betaal met my seunse lewe, want dit is wat het gekos het, vir die Vader, om ons vry te maak van sonde, sodat ons weer by die Vader kan wees, nee. Hy is een regverdige regter, maar hy is een liefdevolle regter, en daarom het hy ons skuld betaal in ons plek, en dit is die wonderlike van die evangelie. En dis wat God gedoen het, en as jy in Jesus glo, dan sê God, maar weet jy wat, my kind het betaal vir jou sondes en straf, jy is skoon gewas, jy is welkom by my. En dit is hoe ons weer by die Vader kan wees. Maar nou, gaan ons weer terug na punt 4 toe, want nou sê Jesus weer by punt 4, maar ek gaan nou weer terug na my Vader toe, en daar gaan ek in die regterhand van die Vader sit, en daar tree hy vir ons in, liewe gelowiges, daar, ons het gehoor donderdag met die hemelvaart wat het beteken, daar is hy ons hoëpriester, hy is ons mediator, hy regeer van daaraf, hy is die Here wat alles in stand hou, en daarby saam het hy vir ons nog sy gees ook gegee, God met ons, en hy leef in ons en hy regeer ons deur sy gees in ons leven. En dit, my liewe gelowige, is wat het beteken om vrede te hê in moeilike omstandighede. Is, as jy sien, maar dit is wie God, want dit is wie Jesus is, wat hy gedoen het, en dit is wat hy nou doen, dan besef ons dat hierdie lewe is nie, is in beheer, en is in Godse hande. Maar die vraag wat ek vandag vir jou wil vraag is, en ek wys my vinger aan jou toe, dat jy moet weet dat ons praat met mekaar vandag. Glooi jy dit wat Jesus hierson sê hy is, en wat hy kom doen het. En die laaste punt wat Jesus hier so maak, is hy sê, in moeilike omstandighede, sê hy, hou moed. Nou, gelowige, dit is om waagmoed te hê. Die Engelse woord hier so is courage, to have courage, om braaf te wees. Wees braaf in die omstandighede. Een mooie verklaring van die woord, in die Engelse sê, take heart, is to have confidence and firmness of purpose in the face of danger or testing me. In jou omstandighede, maak jy saak wat het is nie, hou moed. Hê vrede in my, hou moed in die gesig, of in die moeilike tye wat ons het. Nou, om moed te, het jy nou gesê, beteken soos om braaf te wees, nie. Dit beteken om binnen jou omstandighede te weet, maar ja, dit gaan moeilik wees. Jesus het vir my en vir jou een waarskuwing gegee en swalf die verbasing uit sleg in die lewe wat oor ons pad kom uitgehaal weer te sê, julle gaan dit moeilik hê. Dis daar. Maar nou sê hy, wees braaf. Have courage, nee. Wees braaf vir 'n slag. En dit gaan daar oor om te waag. Nee, hierdie braafheid gaan daar oor om te waag. En wat waag ons, nee? Is dit gaan daar oor om waag bietjie. Om in ons omstandighede, maak nie saak wat dit is, of het goed of sleg is, maar spesifiek na hierdie slegte omstandighede, waag dit om te glo dat God die wêreld oorwin. Waag dit bietjie om te glo dat alles wat God ons leer is waar. En as ons dit maar net gehoorsaam kan wees daarin, dan gaan ons vrede hê. Waag dit om te vertrou en te rus in Christus se werk. Waag dit om bietjie gehoorsaam te wees. Waag dit om te weet dat God jou lief het. Vers 27, dan sê hy, my Vader het julle lief, omdat julle my lief het, en glo dat ek van die Vader gekom het. Waag dit bietjie om te weet, nee, rus in dit, dat julle sê, ek het jou lief, want jy het my seun lief. Waag dit om 'n slag jou lewe, wat in elk geval nie aan jou behoort nie, oor te gee aan die Here. Dit behoort in elk geval aan hom. Nee, hou moed in jou omstandighede. En dit beteken ook om in ons moeilike omstandighede moed te hou, en na Christus toe te gaan. En jou fokus op hom te sit. Ek wil vir jou vertel van twee mans wat dit toch al gedoen het, wat dit toch al reg gekry het. Die een ken jy baie goed, is Paulus in Romeine, en julle ken sy lewe ook. Sy lewe was klomp van hierdie gehad, en dan sê hy elke keer as hy lees, dan sê hy in Filippense, maar hy is eintlik bly en hy is vol vreugde, so hy het toch al reg gekry om vrede te hê. Maar hy gaan na Christus toe. In Romeine 8 byvoorbeeld, dan staan daar, wie kan ons aankla? Wie kan ons veroordeel? En dan kyk hy in daai oomblik van moeilike omstandighede en van tabbe situasies in sy lewe, en dan sê hy, maar ek kyk na Christus.
Want kyk die volgende woorde, hy sê, want Christus het gesterf, hy het opgestaan, hy pleit vir ons. Nee, sy vrede lê daar. Dit is sodat jy vrede in my kan hê, sê Jesus. Hy deel met sy vrese en sy bekommernisse en sy moeilike omstandighede, laat hy nie by homself nie. Hy hardloop na Christus toe, hy vind rus daarin. En vir hom is dit dan vrede, want hy weet wie Jesus is, soos ons genoem het, en hy weet die werk wat hy gedoen het, en dit is wonderlik. Die ander persoon wat ek jou wil vertel is Horatio Spafford. Hy het so in die 1800s geleef, ek denk hy is in 1888, of so 60-jarige ouderdom, is hy eventueel oorlede. Maar hy is ook iemand wat vir ons wys hoe om met jou moeilike omstandighede of in jou moeilike omstandighede na Christus toe te gaan. Hy het 'n lied geskryf wat ek denk baie van jy ken, It is well with my soul. En sy story loop so, dat hy was 'n ryk prokureur in Chicago gewees, en hy kon beleggings en eiendomme gehad, en in 1871 was daar baie groot brand in Chicago gewees, en hierdie brand het baie van sy eiendom en van sy beleggings vernietig. 2 jaar later, in 1973, beplan hulle gesinsvakansie na Europa toe, en ding het voorgeval dat hy nie kon saamgaan nie, maar hy het sy vrou en 4 dogtertjies, het hy met die stoomskip na Europa toe gestuur. En op pad daarheen in die Atlantiese Oseaan in Oktober van 1973, of in 1973, het hierdie stoomskip gebots in 'n ander skip in. En daai stoomskip het gesink. En 226 mense het daai dag verdrink. Onder andere, Horatio se 4 dogtertjies, want sy vrou Anna is toe opgepik deur 'n reddingsboot, maar die 4 dogtertjes het verdrink. En toe Anna in Europa kom, toe stuur sy 'n telegram vir haar man wat net loop, saved alone. Met daai nuus, dit is hierdie oomblikke in sy lewe. En hulle dog 'n seentjie ook gehad bietjie later wat toe ook dink ek op 3-jarige ouderdom oorlede is aan een van haar siekte wat hy gekry het. En weet jy, dis in daai oomblikke wat hy hierdie lied geskryf het. En hierdie lied wys net hoe hy net sê, it is well with my soul, ek is vrede. Ek is vrede te midde van my omstandighede, te midde van my dinge wat ek verloor het, te midde van my 4 dogtertjies wat oorlede is, te midde van ek en my vrou wat nou geskei is van mekaar, te midde van ek my seentjie verloor het, it is well with my soul, ek ga Christus toe. En sy liedjie lei ook so, en ek gaan dit nou amper vir jou speel. Maar hy sê, when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot thou hast taught me to say, it is well of my soul. Though Satan should buffet, though trial should come, let this blessed assurance control that Christ has regarded my helpless estate and hath shed his own blood for my soul. It is well with my soul. En weet jy dat, ek dink dit is Horatio se story, dit is sy belydenis, dit is wat hy gemaak het in sy omstandighede. En dis wat dit beteken om soos Paulus in Romeine 8 te gesê het, wat dit beteken om vrede te vind in Christus. Dis wat dit beteken om moed te hou en braaf te wees en te weet, maar Christus is in beheer, hy sit in die regterhand van die Vader, hemelvaartboodskap. Al kom daar storms, tornado's, orkane oor 'n mens se lewe, is die Here in beheer, en dit is vir my vrede lê. My liewe gelowige, ek glo jy het ook 'n storie. En jy het ook 'n belydenis wat jy maak. Jy het ook stories wat jy kan vertel oor jou lewe. Jesus sê, in hierdie lewe gaan dit nie maklik wees nie. Hê vrede in my, hou moed. It is well with my soul. Amen. Die Kaapstadse jeugkoor, of hier is 'n koor in Kaapstad waarvan Carolien en Gerrit van deel is, en hulle het net voor die inperkingstyd het hulle hierdie lied opgeneem, en ek wil dit graag vir jou speel vandag, want dit is 'n pragtige lied. En luister saam na hierdie woorde van wat Spafford geskryf het, It is well with my soul. En daarna gaan ek vir ons saam bid.
Kom ons bid saam. Vader, ons wil eerlijk om wees vandag en vir u kom sê dat hierdie vir ons een moeilike gedeelte is, want ons hou nie daarvan om te hoor dat dinge moeilik gaan wees nie. Ons wil die lewe maklik hê. Ons wil die lewe hê wat sommer net lekker is. So om te hoor dat u vir ons hierdie waarskuwing gee dat in hierdie wêreld van julle dit nie maklik ken nie, is nie vir ons 'n maklike boodskap vir 'n begin om te hoor nie. So Here, ons het vandag gehoor wat u gesê het. En daarom wil ons dit ook na ons harte toe neem, want u is ons koning. Ons luister na u. Ons is gehoorsaam aan u. U is ons God en u sê vir ons: "Vind jou vrede in my. Hou moed." Vader, ek bid dit vir elkeen van ons wat na hierdie boodskap luister vandag. Ek bid dit vir ons as kerk universeel, dat ons altyd ons vrede in U sal vind en nie in omstandighede wat op en af gaan nie. Dat ons sal moed hou, dat ons sal braaf wees, dat ons sal waag. Waag om te glo dat U is wie U is en dat U gedoen het wat U gedoen het. Want daarin lê vir ons 'n geweldige vreugde. Mag ons hierdie boodskap onthou, Vader, vir die res van ons lewe. Mag dit gaan sit in ons harte en ons gedagtes. En mag ons dit oproep en mag ons dit in herinnering bring wanneer ons so drie lewe gaan. En ons sien waar ons reis in hierdie lewe. Dan weet ons, Vader, dat U is altyd met ons. Ons bid vandag, Here, dat U ons sal leiding gee en sal wysheid gee ook in hierdie tyd. Dat ons met geduld elke dag sal deurgaan en dat ons wat ons ook al doen sal doen om U naam groot te maak en te verheerlik. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, ontvang nou die seën van die Here en net die naam gaan ons geleentheid gee vir die kollektes. Jy kan dit per EFT doen of met Zapper, en dit word mooi verdeel, die finansiële komitee doen dit, en dankie ook vir julle wat hard werk aan hierdie dinge. Maar met alles wat vandag gesê het, wil ek jou groet met die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jy elkeen wees en bly. Amen. Kollektes en bydraes word onder beheer van die finansiële komitee ingevorder. Kollektes tydens die diens gaan vir die diakonale kas. Die fondse word aangewend deur die diakonie om 'n diens van barmhartigheid binne ons gemeente te verrig. 'N Bedrag van ongeveer R110.000 per maand word tans hiervoor benodig. Die kollekte na afloop van die erediens gaan vandag vir die Kerkblad en ander kerklike tydskrifte van die Gereformeerde Kerke in Suid-Afrika.